Okay, om gou vir te wys hoe die function story werk dan verder is, jy kan hier vir jou variables create. In die geval gaan ek L vir length, B vir breadth en dan A vir jou area, en hulle alles gaan integers wees, omdat ons met integers werk. Jy kan string to int as jy nou string weer by het en daai tipe van dinge, maar omdat ons 'n get area gaan jy nog net die lengte maal die breedte om jou area te kry. So ons gaan begin deur te sê area is gelyk aan jou lengte maal jou breedte, en dis dit, en dan die result, daai een ding, daai een result wat hy dan soos return, gaan dan basies dan maar net wees die A wat jy nou uitgeverf het. Hier is nou 'n baie simpel voorbeeld, maar ek bedoel jy kan baie verskillende variables hier in hê, jy kan strings hier in hê, jy kan real, boolean, al daardie, en jy kan die hele berekening hier doen. Nog goed bysit, veral as jy met strings werk, dan kan die hele paar lyntjies se code wees waar jy die variable vat en dan nog iets by die variable sit en dan bo-op dit nog iets weer by die variable sit, so by mekaar tel, en op die ou einde is die result die een ding. So ja, dis hier jou function gebruik. Hoop dit help trouwens.